Goeiemôre julle. Wil julle die storie leer ken van die persoon wat die grootste geloof het? En ek het dit nie gesê nie, Jesus het dit self gesê. Ons lees die in Matteus 8 vers 5. En ek moet vir jou sê, ek het nooit hierdie storie verstaan nie. Ek het 'n boek van John Bevere gelees wat my regtig verduidelik het wat hierdie storie beteken en ek wil dit met julle vanoggend deel. En Matteus 8 vers 5 kom 'n Romeinse offisier na Jesus toe en hy sê vir hom die volgende: Here, my slaaf lê verlam by my huis en hy verduur verskriklike pyn. Jesus sê vir hom: Ek sal hom kom gesond maak. Maar die offisier antwoord hom en hy sê: Here, ek is nie goed genoeg dat u onder my dak inkom nie. Spreek maar net die woord en my slaaf sal gesond word. Sy hierdie gedeelte het ek glad nie verstaan nie. En dit sê die volgende: Ek staan self onder die gesag van senior offisiere en ek het weer soldate wat onder my gesag staan. Ek sê vir die een gaan en hy gaan en vir die ander een sê ek kom en hy kom. Vir die een sê ek doen dit en hy doen dit. Toe Jesus dit hoor, was hy baie verbaas. En hy sê toe vir die skare wat besig was om hom te volg: Ek verseker julle, so sterk geloof het ek nog nêrens in Israel teëgekom nie. Nou kom ek verduidelig gou hierdie storie. Hierdie Romeinse offisier het geweet dat Jesus dra gesag. Nou ons lees hierdie in Matteus 28 vers 18 wat sê dat Jesus kom toe nader en hy sê vir sy disippels: God het die volle mag oor die hemel en die aarde aan my toe vertrou. Die Engelse vertaling sê dit so goed dat all authority has been given to me. Nou die Romeinse offisier het geweet dat Jesus het alle gesag. Alle gesag. Soos wat hy in gesag staan en hy sê vir sy slawe: Kom hier en hulle kom en gaan daar en hulle gaan. Weet hy dat Jesus het alle autoriteit. En Jesus hoef nie eens na sy huis toe te kom om sy slaaf te gesond te maak nie. Jesus kan net 'n woord spreek want Jesus het alle autoriteit. En omdat hy geweet het dat Jesus het alle autoriteit, het Jesus sy geloof vir haar gesien en gesê: daai geloof is so sterk dat ek dit nog nooit teëgekom het my hele lewe nie. En vandag wil ek jou net aanhou encourage met hierdie woorde dat jy ken 'n God, jy ken iemand wat die meeste autoriteit het in hierdie hele wêreld. En jy ken vir Jesus. Jy ken vir Jesus wat alle autoriteit het in die hemel en in die aarde. En gebruik hom. Gebruik daai autoriteit wat hy het en spreek dit wat jou aanval aan in die naam van Jesus Christus. Soos wat hierdie jaar voorlê en jy kan ingaan met die wete dat jy ken jou God wat alle autoriteit het. Gaan woestyne kom, gaan obstacles kom en gaan moeilike tye na jou toe kom en jy gaan dit aanspreek en jy gaan dit deur dit gaan in die autoriteit wat Jesus Christus vir jou bied. En vandag wil ek jou encourage, maak nie saak wat gebeur hierdie jaar nie, weet net jy ken vir Jesus. En hy is die beste kontak wat jy op jou kontaklys kan kry. Want in hom kan niks te gelyk staan nie. So ek wil jou net encourage met hierdie woorde vandag hierdie jaar en hierdie jaar. En kom ons bid. Here, dankie dat ons U kan ken, Here. Dankie dat ons net kan weet, Here, dat alle autoriteit behoort aan U, Here. En jy is die beste persoon om te hê in enige situasie, Here. Want ons weet, Here, dat U enigiets kan aanspreek, Here, en dat U al die autoriteit het in U hande, Here. En ons sê net dankie daarvoor, Here. Wat ook al hierdie jaar gebeur, Here, wat ook al siektes ons mag vind, wat ook al obstakels ons mag vind, Here, wat ook al teen ons mag gebeur hierdie jaar, Here, dat ons net kan weet, Here, dat ons is die kop en nie die stert nie, as gevolg van die autoriteit wat ons in Christus Jesus het. En ons sê net dankie daarvoor. In Jesus se naam alleen. Amen.